Goeiemôre en welkom vanoggend by ons kuiertyd saam in ons reis deur die psalms. As ek een psalm kon uitsonder wat my totaal en al oorweldig van al die psalms wat my in totale verwondering laat en wat regtig vir my baie spesiaal is, is dit ongetwyfeld hierdie psalm van vanoggend. Ek wil vandag die eerste deel van ons psalm lees en oordink. In psalm 139 vers 1 tot 6. Vir die koorleier van David, 'n psalm. Here, U sien dwars deur my. U ken my, of ek sit en of ek opstaan. U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Is dit nie wonderbaar nie? Nog voordat ek het eers gedink het u dit alreeds geweet. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Ek het al soveel keer beleef in my toere, dat ek het beplan ek om aan te ry en dan besluit die Here, ek moet nog 'n bietjie aanbly om iemand te bedien. Dis kosbaar. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of u Here weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Wow. En dan vers 6. Die wete, hierdie wete, oorweldig my. Dit is net eenvoudig te hoog vir my. Vir my begrip. Dit is wat die psalmdigter sê. Nou Hebreërs 4 vers 13 sê min of meer dieselfde ding. Dit sê daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë. En aan hom moet ek en jy rekenskap gee. David is 'n baie fascinerende karakter wat baie studie waardig is. Ek dink die een ding wat ek hou van uit David se menswees en van sy stories is dat sy lewe 'n beautiful prentjie is of 'n beautiful prentjie teken van God se geduld met jou en my. Veral deur ons seisoene van eie waan, van hardkoppigheid en van ongehoorsaamheid. Wat my spesifiek hoop gee is dat ten midde van die feit dat ons soms in ons lewe droog maak, dat ons ontspoor en ons pad totaal kan verloor, dat die deur altyd oop is by Jesus en oop bly vir ons om terug te kom na Jesus toe, wat ons met oop arms wil ontvang, wat vir ons wag om onsself in verontmoediging te bekeer sodat hy ons in liefde weer kan omhels. Ons kan vergewe, maar meer as dit, meer belangriker is dit, dat hy ons kan restoreer in 'n verhouding met hom. David het soveel hoogtepunte en laagtepunte wat hy in sy lewe ervaar het. Die een oomblik sien ons hom hoe hy die magtige reus Goliat verslaan en dan die volgende oomblik sien jy hom as hy 'n moord reël sodat hy 'n owerspelige verhouding met Batseba kan hê. Ons weet vanuit Dawid se verhaal in die boek van Samuel, as jy daar wil gaan lees, dat niks vir God verborge is nie. En dat in sy storie, nadat Dawid gesondig het, dat God deur die profeet Nathan, wat hy na hom toe stuur, het God vir Dawid baie duidelik laat weet en verstaan dat hy gesondig het. En toe Dawid dit bely in 2 Samuel 12 vers 13 en 14, het Nathan vir Dawid gesê dat hy vergewe is. Maar hier is 'n duidelike maar wat jy moet raak sien. Maar, sê Nathan, dat daar gevolge en konsekwensies sou wees as gevolg van Dawid se sonde. Hierdie is 'n sleutelbegrip wat ons moet verstaan oor ons verhouding met God. Ons moet sonde
nie ligtelik opneem. Of inderdaad die vergifnis wat ons van God ontvang ook nooit ligtelik of as vanselfsprekend aanvaar nie. God kan nie teen homself en sy eie woord gaan nie. Hy het die hemelse en die aardse dimensies aangestel as getuies oor sy insettinge en sy verordeninge wat nie kan verander nie. Dit staan vas. As jy sondig, is God altyd daar om jou te vergewe. Maar onthou, hier is die maar. En dis 'n groot maar wat jy moet oorweeg voordat jy sondig. Iets wat die kerk nie meer preek nie. Die maar is, daar is gevolge en konsekwensies van vloek en ontbering op elke sonde wat ons pleeg. Gevolge van seer kry, teleurstelling, ontbloting vir die publiek, hartseer, wat ons steeds sal mee moet rekening hou. Daar is 'n tweede belangrike beginsel wat ons vandag moet leer en duidelik moet verstaan, want baie mense gaan van die veronderstelling uit dat God bepaal alles wat ek doen. Hoewel God alles weet en raak sien, beteken dit nie dat hy dit vir jou vooruit beplan het, dat jy sou sondig en sou seer kry, om ons dan nou sodanig iets te leer uit ons ervaring. Nee, dit is nie God se intensie of begeerte dat ons moet ontspoor of moet seer kry of moet sondig nie. Nee, sy woord wil ons juis beskerm van sonde, deurdat sy wet vir ons die sonde duidelik openbaar en die Heilige Gees wat hier binne in ons woon, ons die krag gee om nee te sê vir sonde. Ons lees in ons Psalm, of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my weë goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie. Of U, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U skepping. Die wese van wie U is, die ganse kosmos, omsluit my, want dis wie U is. U neem my in besit met die Heilige Gees. Terwyl al hierdie dinge waar is, is dit juis jou vrye keuse om God te vereer met jou lewe of om hom teleur te stel. Ons is nie robotte nie. Hy neem ons in besit met sy Gees en lei ons. Hy help ons en hy bekragtig ons. Maar ons keuse definieer ons liefde en toewyding aan hom. En al ons motiewe en ons oordenkings van ons hart is oop voor die Here. En ons harte is die tuin waarin hy wandel. Mag jou en my tuin 'n vreugde wees vir hom om in te wandel. Hierdie gedagtes is vir die psalmdigter en vir my net te groot om werklik in wese te verstaan. En dis waarmee ek wil afsluit, die woorde van die psalmdigter. Dit is net te groot vir my. Te groot vir my klein verstand om dit te kan verstaan. En daarom wil ek sommer net 'n lied van lof vanoggend vir die Here sing. Father, in heaven how I love you. I lift your name in all the earth. May your kingdom be established in my praises. As I declare your mighty word. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forever.
forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore, who reigns forevermore.